Hallo vrienden en baie welkom, dit is regtig lekker om weer vandag saam met julle te kuier en dankie dat julle kies om ook vanoggend hier saam met ons stil te raak rondom God se woord. Nou in die kerk, sondagoggend, bevestig ons die nuwe kerkraad en daarom het ek goed gedink dat ons so 'n bietjie oor leierskap praat, ook in 'n kerklike konteks. Nou leierskap is iets waar daar al oor baie geskryf is, baie boeke in die lig gesien, daar word baie daaroor gesê. En leierskap is iets waar sonder ons samelewing nie kan funksioneer nie. Van die grootste organisasie tot in die kleinste ene, is leierskap nodig, sodat dinge goed verloop, sodat mense keuses en besluite maak, wat maak dat die organisasie groei en vorentoe beweeg. Nou, ons het in die wêreld baie voorbeelde van leierskap, soos ek ook nou reeds genoem het, baie goeie voorbeelde, maar ook baie slegte voorbeelde. En in die Bybel is daar dan spesifieke tekste wat praat oor hoe kerkleiers moet handel, wat hulle eienskappe moet wees, wat hulle motivering moet wees, en hoe hulle in 'n gemeente opset moet funksioneer. En ons gaan vandag so 'n bietjie oor dit lees uit 1 Petrus 5, en ons gaan net so 4-5 verse lees. Kom ons lees saam uit die 2020 vertaling. Ek doen dan nou 'n ernstige beroep op die ouderlinge onder julle. Ek, julle mede-ouderling en getuie van die lyding van Christus, en julle deelgenoot in die heerlikheid wat geopenbaar sal word. Versorg soos herders die kudde van God in julle midde. Hou toesig, nie uit plig nie, maar vrywillig, in ooreenstemming met die wil van God. Nie uit skandelike winsbejag nie, maar geesdriftig, nie baasspelerig oor hulle wat aan julle toevertrou is nie, maar as voorbeeld vir die kudde. En wanneer die groot herder verskyn, sal julle die erekrans van heerlikheid ontvang, wat nooit sal verwelk nie. Petrus begin hierdie gedeelte en hy doen 'n ernstige beroep op die ouderlinge van die gemeente, die leiers van die gemeente. En heel eers sê hy dat ek is nie verhewe bo julle nie, maar ek is julle mede-ouderling. Petrus verstaan hoe moeilik dit is om 'n ouderling en 'n leier te wees in 'n gemeente, in 'n wêreld wat baie dikwels nie aangenaam was teenoor gelowiges nie. Hy deel sy empatie met sy medebroers en hy sê dat hy as mede-ouderling wat gesien het hoe Jesus ly en deel in die hoop wat toekomstig op pad is en wat in die toekoms geopenbaar gaan word, wil hy hierdie versoek aan hulle gee. Wat is hierdie versoek? Hy sê die volgende in vers 2. Versorg soos herders die kudde van God in julle midde. Petrus motiveer sy versoek nie uit 'n verpligting nie, maar hy sê, julle wat aangestel en gekies is en deur God se gees gelei is om ouderlinge te wees, versorg die kudde onder julle sorg. Dit is baie interessant, want ons dink baie keer dat die dominee of iemand wat ons aanstel, wat ons betaal, hierdie werk moet doen. Maar Petrus sê dit baie duidelik. Hy sê dat dit nie net iemand is, een persoon is, wat vergoed word wat die versorgingswerk moet doen nie. Hy sê dat julle wat in leierskapsposisies is, julle moet leiding neem, julle moet versorg. Julle moet ook verantwoordelikheid neem vir die gemeente van God, daar waar hy jou geplaas het. Die hartseer is dat ons al vir baie jare lank die ampt van ouderling en diaken afgewater het tot 'n kollekteerder en iemand wat net op vergaderings sit en besluite maak. Nee, wanneer ons na die Bybel kyk, is die ampt van ouderling baie, baie meer as net dit. Nou in ons gemeente werk dit bietjie anders. Ons het leiers en mense wat op die kerkraad dien en ons het vatvywers, maar ek vermoed en ek dink dat die rol wat ouderlinge en diaken speel, dat die vatvywers in ons kerk en ouderlinge wat op die kerkraad dien, dieselfde funksie moet vervul. Ons word geroep as leiers en nie net as mense wat
gaan geld haal of mense wat op vergaderings die hele tyd praat nie. Maar ons word geroep om God se kudde te versorg. En wat 'n voorreg is dit nie? In die verlede was 'n ouderling en 'n diaken om gekies te word 'n voorreg. Dit was 'n groot verantwoordelikheid. En vandag voel dit partykeer vir my asof ons leiers kies net om 'n stoel vol te sit. En daarmee sê ek nie dat almal onbekwaam is nie. Ek dink net die lewe in die wêreld het so besig geraak dat ons vergeet van hierdie groot verantwoordelikheid. En ons vergeet van die bron van hierdie verantwoordelikheid. Dat ons juis in hierdie leierskapsposisie sit want ons deel in die toekomstige hoop van Jesus Christus. Dit beteken dat as ons oortuig is wie Jesus is en dat hy vir ons gesterf het en dat hy terugkom en dat ons vas moet hou aan hierdie hoop, dat ons erns sal maak met hierdie leierskapsposisies waarin ons onsself bevind. Dis dan wat Petrus so iets verduidelik van die leierskapstyl, want ons het gesê die wêreldse leierskap het goeie en slegte voorbeelde, maar selfs vanuit 'n geloofsoogpunt lyk leierskap anders. En kom ons lees bietjie in vers 2 en 3. Wat sê Petrus moet 'n ouderling en 'n leier in die gemeente, wat se eienskap moet hy of sy beklee? Kom ons lees. Leiers moet nie uit plig nie, maar vrywillig dien in ooreenstemming met die wil van God. Dit wil sê leierskap moet nie net gereduseer word tot ek wat 'n stoel vol sit of ag, dit is nou maar seker weer my beurt, laat ek tog aanvaar nie. Nee, dit moet met vrywilligheid en 'n gewilligheid gepaard gaan, omdat ons glo God roep my vir hierdie amp. Die tweede ding wat Petrus hierso sê, is dat dit nie uit skandelike winsbejag moet wees nie, maar geesdriftig. Ons moet nie net in die kerkse leierskap sit, omdat ons aansien wil hê nie. Ek dink dit was ook 'n probleem in die verlede. Mense het op die kerkraad gedien, want hulle het gedink hulle kry eer en aansien. Nee, ons moet ook nie dink dat dit vir ons gunsies vorentoe gaan bring nie. Nee, ons moet daar wees, omdat ons glo God plaas ons daar. Gelei deur die Gees en dat ons 'n verskil en 'n aandeel kan speel in sy koninkryk hier in Wellington-Oos of daar waar jy ook al hierdie video sien vandag. Die derde punt wat Petrus maak, hy sê dat 'n ouderling of 'n leier nie baas spelerig moet wees nie, maar dat hy volgens 'n voorbeeld moet lei. Hy moenie met gesag en intimidasie mense bang maak nie. Nee, dit is nie wat die Here van ons vra nie. Dit is nie hoe sy leiers moet lyk nie. Maar ons moet lei as 'n voorbeeld vir die kudde. Mense wat hierso sit in leierskapsposisie moet in hierdie wêreld leef volgens die voetspore van Jesus, soos Jesus geleef het. Hulle moet in sy voetspore leef, sodat mense ook 'n voorbeeld kan hê van hoe dit lyk wanneer mense God dien en volg. Die Here sê dat as jy 'n plek het hierso in sy koninkryk, 'n leierskapsposisie, dan moet jy deur jou voorbeeld lei. Jy moet nie baasspelerig wees nie, maar leef sodat ander mense ook kan sien hoe dit is om God te dien. Leraars, leiers in die gemeente het regtig 'n opdrag om in deernis God se kudde te dien en te sorg daar waar hulle geplaas is. En ek dink my uitnodiging aan julle as gemeente is om regtig nou al te bid dat God jou ergens in jou gemeente in 'n leierskapsposisie gebruik. Dit is nie net iemand wat op die kerkraad sit of 'n vatvywer of 'n predikant of 'n voorsitter of 'n ondervoorsitter wat in leierskapsposisie staan nie. Ons het deur al die kommissies van die kerk het ons leiers nodig. Mense wat by omgee aksies is. Ek dink sommer ons musiekbediening is daar iemand goeie mense nodig wat ook leiding daar kan neem. Ons het leiers nodig by ons kinders in die kategese. En ek wil regtig uitdaai om solank te begin bid en te vra Here, waar kan U my gebruik in U koninkryk? Daar waar U my geplaas het, waar kan ek 'n goeie leier wees? Ja, God nooi ons almal uit om in sy koninkryk te werk, om regtig 'n verskil te maak daar waar hy ons plaas.
om agter die leiers aan te gaan, wat hy in ons midde plaas, en dat ons saam so ook vir sy koninkryk werk. Mag die Here in sy goedheid en liefde opregte leiers oor ons pad stuur wat vir hom lief is. Ek bid som al klaar vir die kerkraad wat nou voorgestel word, en dat God hulle regtig op 'n unieke manier in die nuwe jaar gebruik wat voorlê. En mag ons saam as gemeenskap God eer. Mag ons regtig Petrus se hart hoor vandag. Want ons weet die hoop waarop hierdie gemeente en ons geloof gebou is, is iets wat ons nie kan laat verbygaan nie. Dit is iets wat ons nie kan ignoreer nie. Ons word uitgenooi om deel te neem aan hierdie gemeenskap waarin ons geplaas is. Amen. Dankie Here, dat U mense in U gemeenskap hier in Wellington-Oos plaas. Dankie vir hulle wat aanvaar het en ons bid dat hulle regtig naby aan U sal leef, dat hulle, soos wat 1 Petrus sê, regtig in ooreenstemming met U wil, met vrymoedigheid sal dien, dat hulle geesdriftig sal wees en as 'n voorbeeld vir die res van die gemeenskap ook sal leef. Hou ons naby aan U, Here. Gee dat ons verantwoordelikheid sal neem vir U kudde. Dankie dat ons weet, U gebruik ons ook hier waar U ons plaas. Amen.